Nou ja, ons wil een beetje kijken naar een voorstelling of dan een makkelijke verduidelijking ten opzichte van gebeuren van die eindtijd in een chronologische volgorde. Naar aanleiding van een hele klomp vragen, wat daar al gekomen is, het rakende hier die onderwerp. En wil ik dan zoals Paulus. Niet dat ik mezelf in diezelfde kader vind, nie, maar zoals de apostel dan aan die gemeente van die Thessalonicense en ook aan die gemeente in Korinthe, hij vir hulle briewe geskryf het en hoofstukke afgesonder het, die vraag te antwoord als gevolg van vrees en onkunde rondom die gebeure en die vervulling van profetieën. Ik denk ek het leef ons in de tijd, omdat die wederkomst van die Here nabij is. Dat daar een groot behoefte is en een onkunde is, juist omdat dit in die, soos die Engels sê, die mainstream kerken, die hoofstroom kerken, nie hierdie boodskap verkondig word nie, of dat daar nie tyd spandeer word aan een chronologische vordering en een verduideliking van die eindtyd gebeure nie. Wil ek dan hierdie sessie gebruik om baie kortliks met net twee schema voorstellings te proberen om net die verloop van dingen met u te deel. So ons wil kyk vanmorgen na 'n chronologische schematische uiteensetting. Baie eenvoudig oor hoe die eindtyd gebeure om gaan afspeel. Nou, ons hoor van die antichrist en van die wederkomst en van die wegraping en van die verdrukking. En dan is daar baie onkunde en vrees, as ek dan nou gered word en ek doen sonde, gaan ek achterblijven, gaan ek die verdrukking gaan. En denk ek dis 'n belangrike aspek om net hieroor met u te kan deel. Nou wanneer ons dan nou kom by die schema voorstelling van die eindtye, dan wil ik hee dat u baie mooi sal oplet en ek het nou dit in kleren gemaakt, zodat ons baie duidelijk kan onderscheiden. Nou, die Bijbel is geschreven met een dispensatie gedachte, in die sin van dat die Heere God die aarde sy hele bestaan in duidelijke onderscheidbare tijdperken of dan dispensaties ingedeel het. Nou, ons het 'n vorige video wat ons praat oor die dispensaties en wil ek dan nou hierdie woord gebruik zodat u nou kan verstaan dat die Here op verskillende tye met verskillende mense of dan groepe gaan werk en gewerk het. So onderskei die Bybel dan tussen drie soorte mense, dit die volk Israel, die fisiese Joodse volk, wat hy dan grotendeels in die Ou Testament, die gedeelte in geel, dan met die Joodse volk gewerk het, vir Abraham uit Ur van die Galdeërs geroep het, en vir hom gesê het, ek sal jou 'n nasie maak, en in jou sal al die nasies van die aarde geseën wees. Roep hy dan Abraham, om met Abraham een verbond te sluit en dan Abrahamse kleinseun Jakob ontvang dan nou hierdie belofte dat sy seuns die stamme word van die 12 verskillende stamme van Israel. So met ander woorde, wanneer ons na die Bybel kyk, dan het God met die Jode 'n afspraak wat hy onderbreek en weer gaan hernie, soos ons nou sal sien. Dan onderskei hy tussen die heidense nasies, dit is elke ander nasie, behalwe die Joodse volk. En dan onderskei hy Jode, sowel as heidene, wat deel word van die kerk, of die liggaam van Christus, wanneer jy Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker. Dit is die drie types mense, wat die Bybel mee onderskei. So dis belangrik dan wanneer ons na die eindtyd kyk dat ons sal verstaan dat wanneer God
met 'n sekere groepie besig is. Die vervullings van die beloftes, alhoewel die ander daarin deel sal hê, maar dat die gedeeltes wat geskryf word ten opsigte van Israel beloftes is wat God vir Israel het. So het God dan in die begin het hy vir Abraham en vir Dawid hierdie belofte gemaak dat daar 'n tyd sal kom dat die Messias koning vir Israel sal word op die troon van Dawid in Jerusalem. En dis wat ons nou hier op die skema kaart die vrederyk sien wanneer Jesus kom regeer fisies vir 'n letterlike 1000 jaar, maar meer daarvan is 'n bietjie later. So met ander woorde, daar is 'n belofte en as jy Jesaja 9 vers 5 en 6 lees, dan is dit die voorspelling van die koms van die Messias, maar die Here het nie aan Jesaja die onderskeid tussen vers 5 en 6 gewys dat daar 'n tydperk is van 'n gaping wat op hierdie stadium al 2000 jaar is tussen Jesus se eerste koms toe hy aarde gekom het om as 'n mens gebore te word om te kom sterwe en sy tweede koms, die pyl in die donkerder groen wat sy sigbare fisiese wederkoms gaan wees. Dat daar 'n gaping tussen vers 5 en vers 6 van Jesaja hoofstuk 9 is, want hy sê 'n kind is aan ons gebore en 'n seun is vir ons gegee en die heerskappy is op sy skouers. En dan sê vers 6 tot vermeerdering en tot regering waar hy in die troon van Dawid sal besit en dat sy regering tot in ewigheid sal wees. En die Jode die verwagting gehad dat toe Jesus kom en hy om as die Messias identifiseer, was hulle verwagting in die tyd gewees dat hy sal hulle kon verlos uit die huidige mag wat oor hulle was, die Romeinse. Ek het hy praat van sterwe toe die Jode hom verwerp en dis waarom hulle hom op die op sy kruisiging verwerp het. Omdat hulle nie die gaping tussen die eerste en die tweede koms gesien het tussen vers 5 en vers 6 van Jesaja hoofstuk 9 nie. En verwerp hulle Jesus en toe die evangelie het God die evangelie deur die monde van Petrus en later van Paulus dat die heidene toe gedraai het. So die heidene in die dispensasie waarin ons nou leef, die genade dispensasie of die kerk dispensasie, gee God die heidene sowel as die Jode wat Jesus aanneem as hulle verlosser en saligmaker, maar uitsluitlik werk God met die heidene om nou die heidene tot redding deur die Heilige Gees roep om Jesus aan te neem as verlosser en saligmaker. En dan vind aan die einde van die kerkdispensasie. Nou die kerkdispensasie word ook in sewe dele ingedeel, net soos wat die op die bestaan van die aarde in 7000 jare ingedeel is. Ons nou in die aan die einde van die 6000ste jaar leef en daar is 7000ste jaar die vrederyk nog voor lê. So is die kerkdispensasie op die blou ook opgedeel in 7 duidelike kerklike dispensasies wat ons by 'n ander video hanteer het waar ons aan die einde en by die sewende dispensasie van die kerk nou leef, die kerk van die Laodicea, die lou kerk, die kerk van die menseregte, die kerk wat Jesus uitgerangeer het en Jesus dan buitekant die kerk staan en klop tot toegang. En aan die einde van die kerkdispensasie, daardie oranje, ligte oranje en die donker oranje pyle wys wat dui op die wegraping. Wat Paulus sê in 1 Tessalonisense 4 dat Jesus die Here sal neerdal met die geklank van die basuin en met die stem van die aartsengel en so sal hulle wat in Christus gesterf het, hulle wat in die graf is, die ligte oranje opgewek word. En ons wat in die lewe oor met die donker oranje sal saam met hulle in wolke weggevoer word oor die wegraping, die Here tegemoet in die lig. En nadat die wegraping plaasgevind het, vind daar draai God om terug om weer vir 'n laaste 7 jaar. So ons gaan nou by die volgende skyfies ons bietjie meer daaroor sê dat hy weer terugkeer om weer met die Jode om te bemoei sodat hulle hom kan aanvaar. Die anti-kris gaan kom en wanneer die 1 Tessalonisense 2 sê wanneer die kerk weggevoer is
die antichrist geopenbaar sal word, omdat die Heilige Gees in die kerk die teehouer is. En wanneer die teehouer in die wegruim is, die ongerechtige geopenbaar sal word, en hy met hierdie skrikbewind op die aarde sal plaasvind, en na dieselfde tyd van hierdie 7 jaar, God dan om weer gaan terugkeer, om met Israël te werk, en hulle tot nationale bekering te laat lei. Die antichrist as een valse Messias sal kom, hy een verbond met hulle sal sluit, hy die verbond sal breek, en hy die tempel in die middel van die verdrukking sal ingaan, en eis dat elke mens op die aardom sal aanbid en een merk sal vat. En die doel van die verdrukking is om die vervulling te gee aan die 70ste week van die profesie van Daniel, wat ons in Daniel hoofstuk 9 vers 24 tot 27 lees, waar nou so 'n bietjie meer daar oor. Maar in ander woorde, God werk met die jode, met die oorrand, met die geel. Die jode verwerp om, God draai en hy fokus op die heidene en die kerkdispensasie. Die kerk kry die genade tyd om, die heidene kry die genade tyd om gered te word, word deel van die liggaam van Christus, of die kerk van Jesus, die ekklesia, die uitgeroepen is. En as die tyd van die dispensasie van genade vir die heidene verby is, dan gaan God om terugwend na die jode toe. Maar omdat die kerk nou niks uit te waai het, met hierdie laaste 7 jaar wat God om na die jode toe gaan terugwend, word die kerk weggevat en weggevoer. 1 Tessalonisense hoofstuk 4, ook 1 Korintiërs hoofstuk 15. Want God het niks, of die kerk het eerder niks te doen met dit wat God met die jode in hierdie verdrukkingstyd, hierdie drukgang waarin God die jode insit, om eers misleid te word deur die valse Messias, hulle sal agterkom dat hy nie die Messias is nie, hulle tot God sal bekeer, as die verdrukking erger word, en hy die merk op van hulle eis en aanbidding eis, dat die jode sal sien, maar ons het die verkeerde Messias gevolg, en dan sal daar in hulle harte werk, om tot 'n nationale bekering oor te gaan, hulle tot God te bekeer, en Jesus dan sigbaar in die groen gaan terugkom. So in ander woorde, die wegraping is die onsigbare deel van sy tweede koms, waar hy kom om sy kinders weg te vat, so hy kom vir sy kinders, hy kom die kerk wegvat, want die kerk het nie deel in die verdrukking nie, en dan aan die einde van die 7 jaar kom hy terug, die groen streep, en dan kom hy en hy sit sy voete op die aarde, en hy kom regeer om die belofte van wat hy aan Abraham en David gemaakt het, dat Jesus koning in Jerusalem op die troon van David sal wees, om dan daar die belofte na te kom. En dis baie kortliks dan die skema voorstelling. To ander woorde, ons leef in die tyd van die kerkdispensasie, vlak voor die wegraping van die Here Jesus, waar hy sy bruid kom weg, waar die kerk kom wegvat, sodat hy kan terugkeer om die jode gereed te maak, sodat wanneer hy kom saam met sy kinders, en sy voete op die olyfberg sit, Sagaria 14, hulle hom sal aanvaar, hulle sal na hom toe vlug, hy die mag van die antichrist, by die slag van Armageddon sal breek, hy die duivel sal bind, vir 1000 jaar, Openbaring hoofstuk 20, en dan hy fisies op die aarde kom regeer, vir 1000 jaar, en dan na die 1000 jaar, die laaste oordeel. Die verskil tussen die wegraping, en die sigbare tweede komst, is dat dis 'n onsigbare of 'n geheime koms, en die tweede deel, die groen deel, is die sigbare fisiese koms. By die oranje deel, by die wegraping, ontmoet ons om, 1 Tessalonisense 4, in die lig. So nêrens kom Jesus sy voete op die aarde sit nie. Hy kom om sy kerk weg te ruk, soos wat jy iets voor aankomende vuur, gevaar uit die pad uitruk. Maar wanneer hy kom by die groenpyl, dan kom hy om sy voete op die aarde te sit, om die belofte ten opsigte van 'n koning in die land en in Jerusalem vir die jode te kom nakom. Daarom sal jy sien in die einde, in die onderkant, die 70 sewetalle, wat ons nou by sal uitkom, sy einde, die 69ste week het gestop, met die kruisiging van die Here Jesus, toe die jode Jesus verwerp het. En nou bly daar van die hele profesie van Daniel 9 vers 24 tot 27, net vers 27 oor. En dis die deeltjie wat praat van die
Een week lang sal hy met hulle verbond sluit en in die middel van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. En die laaste 7 jaar, om die 70ste week te volbring, en of gaan nou daarby kom, is dan die tyd in die verdruk. Maar die kerk het geen doel in die verdrukking nie. En daarom word die kerk uit die pad uitgeneem, sodat God dan kan voortgaan met sy werk en met sy oortuigingswerk om sy belofte ten opsigte van Israel met sy tweede sigbare koms te kan kom vervul. Goed, ons is nou by die rede, en ek wil hê jy moet nou mooi fokus, die rede waarom daar 'n gaping is. Hoekom, jy sal onthou die geel van waar God met die Jode gewerk het, waarom die kerkdispensasie die gaping is tussen dit wat God met Israel gedoen het en dit wat hy met Israel gaan doen gedurende die verdrukking. As ons na die profesie van Daniël kyk, dan sien ons in Daniël hoofstuk 9, dat Daniël aan die einde van die 70 jaar van ballingskap kom, en dat hy in die boek Jeremia opmerk, dat die Here vir Jeremia gesê het, dat na 70 jaar sal God hom weer ontferm oor Israel. Hulle is weggevoer vir 70 jaar, omdat hulle vir 490 jaar se sabbatsjare nie nagekom het om die land te laat rus nie, het God hulle uit die land uit weggevat en die land hierdie 70 jaar van rus gegee. En vind Daniël homself nou in hoofstuk 9 aan die einde van hierdie 70 jaar van ballingskap. En nou begin hy die Here soek en hy begin vir die Here vra, Here, in Daniël 9 in die eerste klompie verse, wat is u plan met die volk? En hy kom tot die slotsom dat hulle is hier omdat hulle sonde gedoen het, en Daniël bely die sondes van sy volk voor die Here en hy smeek die Here om vergifnis, maar ook dat die Here vir hom sal wys wat is God se plan met Israel van nou af aan die einde van die ballingskap nou in Daniël se tyd. So 320 voor Christus, as ons nou vinnige 'n sommetjie maak, na die ballingskap nou voorbij is, 310 voor Christus, vraag vir die Here, Here, wat is die plan wat u met die volk het van nou af, vorentoe? En die Here kom en hy stuur sy engel om aan Daniël te openbaar. En die profesie begin in Daniël 9 vers 24 en hy sê 70 sewetalle. 70 maal 7, 490 eenhede is oor jou volk en oor jou heilige stad bepaal. So in alle woorde, die profesie wat die Here nou vir Daniël wys, Daniël is nou aan die einde van die ballingskap, hy's 'n ou man, en hy vra vir die Here, Here, wat is die toekoms van Israel? Sê die Here vir Daniël, ek gaan 70 sewetalle of 490 eenhede van tyd het ek vir die volk in gedagte. En hy begin in vers 25, en hy begin hierdie hy begin hierdie profesie inkleer, en hy sê dat vandat die wet uitgevaardig is deur die dekree van koning Artasasta of Kores dan eers, om die volk na die ballingskap in die gedurende Mede-Persiese Ryk om hulle terug te stuur na land toe, van daai dag af sal daar 7 sewetalle wees, en dis 49 jaar, en dis die tyd wanneer die stad Jerusalem herbou sal word. En hier sal, as jy Esra en Nehemia lees, jy sien dat eers word Serubabel gestuur om die tempel op te bou, en Esra word gestuur om die volk voor te berei wat terugkeer, en saam met Esra en saam met Serubabel gaan daar 'n klomp van die Jode terug na Jerusalem toe, en die tempel word gebou en die volk word teruggebring na die Here toe. En dan stuur die Here vir Nehemia om die stad Jerusalem te gaan opbou. En dis hierdie 49 jaar, van dat die dekree uitgevaardig is, dat die volk kan terugkeer, vir 49 jaar neem hulle om die stad op te bou en die volk gereed te maak om terug te keer na hulle land toe
om die tempel op te rig en seker te maak dat die volk weer as volwaardige volk terug is in Jerusalem. En dan sê hy dat hierdie tydperk word afgesluit. Vandat die 49 jaar voorbij is, die 7 sewetalle, is daar nog 62 sewetalle, waarin daar groot omwentelinge en dinge gaan gebeur, wat hierdie volk dan onder die volgende hoof wereldmagte, die Griekse Rijk en dan die Romeinse Rijk, wat hulle op daai stadium nog nie van geweet het nie, want Daniel sien hierdie profesie nou aan die einde van die Mede-Persiese Rijk, en die Griekse Rijk en die Romeinse Rijk het nog nie eens bestaan nie. Sê hy, dat aan die einde van die 62ste week, nadat die stad herbou is, gaan daar 62 ander weke wees van 483 eenhede of jaar, en dan sal 'n gesalfde uitgeroei word. En dan sê hy, in vers 26a, die gesalfde sal uitgeroei word sonder iets vir homself. So die einde van die 69 sewetal eindig dan by die gesalfde wat uitgeroei word deur Jesus Christus, vers 26a van Daniël 9. En dan sê die B-gedeelte, en die volk van 'n vors wat sal kom, sal die tempel, sal die stad verwoes. En nou in die geskiedenis sien ons dat in 70 na Christus, met 'n opstand wat die Jode het teen die Romeine, dan en nou is die Griekse Rijk, die Babyloniese Rijk is verby, die Mede-Persiese Rijk waarin Daniel gestaan het, waar die 70 sewetalle gesien het van Daniel 9, het daar die Griekse Rijk tydperk voorbij gegaan gedurende hierdie 434 jaar, want die Griekse Rijk het oorgevat hier by die 330 voor Christus. En dan het die Romeinse Rijk oorgevat, en dis gedurende die Romeinse Rijk, dat Jesus sterf. En hierdie Romeinse generaal Titus, kom onderdruk die opstand wat die Jode het teenoor die Romeine, in 70 na Christus, en aan die einde van 'n 3 jaar van opstand, val hy die stad binne, hy omsingel die stad, hy val die stad binne, hy vernietig die stad, hy maak 'n hele klomp Jode dood, en hy breek die tempel letterlik steen vir steen af. Dit is presies wat Jesus in Matteus 24 vir die disipels sê, dat daar sal nie een klip op die ander gebly word nie. Nou is die vraag, hoekom is daar 'n gap? Is die laaste 7 jaar dan nou nie net gaan gebeur het nie, maar nou net van dat die gesalfde uitgeroei word, dat hierdie vors nou wat sal kom in die stad verwoes, is dit nie maar 'n eenlopende dat die laaste 7 jaar maar net kan aangaan nie. Die rede hoekom daar 'n gaping moet wees, is daar 2 redes voor. Die eerste rede is, dat as die 490 jaar aan een sou geloop, sou dit beteken het, dat in 33 na Christus toe hy sterf, daar nog 7 jaar sou oorbly. Dit sou beteken, dat jy 32 of 33 plus 7, dat die profesie van die 70 sewetalle in 40 na Christus afgehandel moes wees. En daarom is het onmoontlik, dat het aan een lopend is, omdat Titus eers, vers 26b, die stad eers in 70 na Christus, volle 30 jaar later eers inneem en die tempel afbreek. So, ander woorde, die eerste rede is vir die gaping tussen toe die Messias uitgewis word en God se nuwe werking met Israel, of die terugkom om Israel weer vir die laaste 7 jaar in die drukgang in te sit, moet daar 'n gaping wees as eerste rede. Die tweede rede is dat die Romeinse Rijk het eers in 476 na Christus verbrokkel. So met ander woorde, die gaping moet al, as dit net gegaan het tot die Romeinse Rijk, dan moes die gaping ten minste gegaan het binne die eerste, tot by die 5de eeuw na Christus, 476 na Christus. Met ander woorde, gedurende die 5de eeuw, toe die Romeinse juk verbrokkel is, as die Messias dan sou moes gekom het. So met ander woorde, die gaping is juist, kan nie korter wees as 70 na Christus nie, want dis eers toe Titus die stad verwoes het, en hy kon op sy langste kon die gaping dan
as dit nou gegaan het oor die Romeinse Ryk, gegaan het tot die verbrokkeling van die Romeinse Ryk in 476, wat al reeds 500 jaar gaping maak. En daarom is die gaping juist hier die geheimenis, die pers, hokkie in die middel, die geheimenis van die kerkdispensatie, waar God dan met die heidene werk, om gered te worden, om Jezus aan te nemen. En daarom wordt die kerk weggevat aan die einde van die kerkdispensatie, zodat die antichrist geopenbaar kan worden. En je ziet die grijs pijlkie, waar haar wijst net aan die begin van die 7 jaar van Israëlse verdrukking, dat die antichrist dan volgens vers 27, een 7 jaar verbond, zoals nou Daniel 9 vers 27 kijk, een 7 jaar verbond met Israël sluit. En dan in die middel van die week, die zwart lijn, hij die offers opheeft en die antichrist in die tempel instap en aanbidding eis. So met andere woorden, die gaping is belangrijk en moet daar wees. En dis die kerkdispensatie. En kan die 70-70 van Daniel vir die gegeven twee redes nie aan mekaar wees nie. Hy sê vir Daniel in vers 24 dat 70-70 is oor jou volk uitgesprek. 490 jaar werk gaan ek met julle werk. Die eerste 69, wat opgedeeld is in 7 en 62, waaraan 483 gee, komt tot het einde wanneer die gesalfde uitgeroei word. In vers 26a. Vers 26b praat van die vors van Titus, en ons het die geskiedkundige bewyse daarvan dat die stad in 70 na Christus vernietig is. So aan andere tot en met vers 26 is reeds vervul. Nergens in die interim tyd het daar iemand gekom wat met Israël een verbond gesluit het, vir hulle tempel gebouw het, want as jy nou kyk, lewe Israël in Jerusalem, maar hulle deel dit met die Palestijnen en met allemaal rondom hulle, en allemaal maak aanspraak, en die moslims, allemaal maak aanspraak, dat Jerusalem aan hulle behoort, en dis juist die tye van die nasies. Die tye van die nasies het begin, toe die volk in ballingskap weggevoer is, in 483 voor Christus. Ach, 586 verskoon, 586 voor Christus is die suidelike ryk die Babyloniërs weggevoer. En verloop die 70 jaar nou en die Here wys vir Daniel die profesie van die 70-70 aan die einde van die 70 jaar van ballingskap. En hy sê dat die volk se toekoms lê opgesluit in 490 jaar. Die eerste 69 is afgehandel met die sterwe en die verwerping van die Here Jesus. En daarom moet die laaste 7 jaar nog toekomstig wees. Ons het nou gesien, dit kon nie aan een loop nie, anders moes alles voorbij gewees het binnen 40 na Christus. En die Titus val die stad eers in 70 na Christus. En ons sien nou dat vers 26 ten volle vervul is in 70 na Christus. Dat beteken dat die pers tussen die kruisiging en die verdrukking een gaping moet wees. En daarom as jy nou die onderkant kyk, sal jy sien vers 24 praat van 70 sewetalle, die 7 sewetalle en die 62 sewetalle wat 483 jaar is afgehandel toe die Jesus sterf, en daarom bly daar net 'n laaste 7 jaar oor, en dis die 7 jaar van verdrukking. En dit kan nie gebeur. Die verbond kan nie gesluit word en die antichrist kan nie geopenbaar word voordat die kerkdispensatie tot 'n einde loop. Jesus die kerk, sy weergebore kinders, sy bruid, wegneem by die wegraap. Omdat, vir die eenvoudige rede, die kerk het niks te doen binnen die verdrukking. Die verdrukking is Israël se benoudheid. Die Ou Testamentiese skrywer praat van Jakob se benoudheid. 'N tydperk van verdrukking en van nood vir Jakob. Daniel praat van die verdrukkingstyd. Jesus haal vir Daniel aan in Matteus 24 vers 5. En hy sê, as jy die gruwel van die verwoesting in die tempel van God sit, volgens die profeet Jesaja, Daniel se woorde, moet jy oplet. Hy sê, want vers 17, want dan sal daar 'n groot verdrukking wees, sê Jesus in Matteus hoofstuk 24. Van ander woorde, die 7 jaar van verdrukking, wat ons nou met die vervulling daarvan wat ons in Daniel 9 gelees, praat Jesus van 'n toekomstige tyd,
met 'n gaping, omdat die tempel nog verwoes moet word. Want as jy Lukas lees, en jy sien, dat hy antwoord die vraag van die disciples vra, wanneer gaan die dinge wees, hoe gaan het lyk as jy kom, en hoe gaan het lyk in die volleinding van die aarde, begin hy, en Lukas, hy vertel van die stad wat omsingel is. In Matteus begin hy sê, moenie mislei word, hier, daar sal tekens wees van aardbewings en pestsiektes en oorloë en al die goeders, en hy sê in vers 15, Matteus 24, as jy die gruwel van die verwoesting, waarvan die profeet Daniel gesprek het, sien, moet jy oplet, dan sal daar een groot verdrukking wees. En het gaan oor Israel. So alle woorde, Matteus 24 kan ons nie toepas op die kerk nie, eenvoudig, omdat het die boodskap van die kerk nie spreek, want daar sê hy, wie volhard tot die einde toe sal gered word. Met andere woorde, as dit vir die kerk dit beteken, dan beteken die kerk kan as hy sonde doen verval. En Jesus sê met Johannes 10 vers 28, jy sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal jou met my hand uitdruk. Want oor Matteus 24, 25, het niks te doen met die heidene, met die kerk nie. Dit is geskryf vir die gebeure wat in Israel gebeur, gedurende die verdrukkingstyd. En dis waarom het belangrik is, dat jy hierdie gaping sal sien en sal weet, dat as jy weer gebore is, jy nie hel toe gaan of achterbly, omdat jy sonde gedoen het. Want dan sal geen van ons gereed wees nie, en geen van ons sal weggeneem word nie. Maar Paulus sê, ek deel julle verborgenheid mee, alle wat ontslaap is, sal eerste opstaan, en vir hulle was die wederkoms of die hierdie wegraping, so een realiteit, dat hy gebruik die persoonlike voornaam word, ons sal saam met hulle in wolke weggevoer. In 'n paar plekke, in die Thessalonisense brief, en ook in die Korintiërs brief, praat Paulus van een persoonlike belewenis van die koms, of van die wegraping van die breid. Omdat het vir hulle so belangrik was, dat hulle geglo dat Jesus in hulle tyd sou kom. En daarom hoop ek dat hierdie woord vir jou sal so bykie meer lig gee, dat jy na die kronologie kyk en verstaan waarom daar 'n gaping is, waarom die kerkdispensasie daar is, waarom God sy werk met Israel gestop het, waarom hy met sy werk gaan voltooi, omdat hy die belofte van die 70-70 moet kom vervul. 483 is reeds verby by die kruising van Jesus, daar bly 7 oor en God gaan hom terugwend na die Jode toe. En daarom word die kerk weggevat, weggeruk. En dis waarom die wegraping daar is. En die kerk nie in die verdrukking sal wees. En as jy na die ander video's kyk van waarom ek aan 'n voorverdrukking wegrapingsteologie glo, kan jy baie meer detail hieroor kry. Maar ek glo en ek hoop dit gaan vir u dan nou vanmôre tot seën wees.